Piet Groenewald en sy stiefseun Stephan Greeff van Wildlife Investigation and Protection Services sal na verwagting vandag om borgtog aansoek doen in die Groblersdal Landdroshof in Limpopo. Albei staan tereg op aanklagte van poging tot moord na hulle glo 'n veiligheidswag in hul diens aangerand het. Die 30-jarige wag beweer Groenewald en sy seun het hom met 'n swaar voorwerp geslaan en glo ook 'n hond aangehits om hom aan te val. Daar was woensdag 'n swaar polisieteenwoordigheid in Groblersdal. Die straat voor die Landdroshof was ook met polisie en jalas afgesper. Voertuie wat die dorp binnengekom het, is ook deur die polisie deursoek. Ek is Isabel Venter vir Maroela Media in Groblersdal.